Vandag gesels ons oor die algemene grootboek. Ek stel julle ook voor aan Boelie. Grootboekrekening word ook die T-rekening genoem. Ek het my T in rooi gehighlight. Julle sal sien, julle handboeke wys dit as 'n effense swart, 'n donkerder swart streep. Die T-rekening deel die grootboek in 2 dele. Aan die linkerkant is dit die debietkant, aan die regterkant is dit die kredietkant. As julle vergeet watter kant is aan watter kant, onthou net die alfabet. D kom voor K. So debietkant kom links, kredietkant kom regs. Ons grootboek moet altyd balanseer. As ons na ons skaal kyk, het ons debietkant aan die linkerkant en ons kredietkant aan die regterkant. Nou ons skaal moet altyd ewe swaar wees. Met ander woorde, die transaksies aan die debietkant moet gelyk wees aan die transaksies aan die kredietkant. Nou dit kan een transaksie wees, byvoorbeeld bank vir 400 en dan aan die kredietkant is dit verkope vir 400. Of dit kan 'n paar transaksies wees. Ons debietkant kan byvoorbeeld bank wees vir R400, maar dan het ons 'n paar transaksies aan die kredietkant, soos verkope vir 200, hier inkomste vir 100 en dan rente ontvang vir 100. Nou as ons al die kredietkant se inkomste dan bymekaar gaan tel, gaan dit R400 wees, dieselfde as ons debietkant. Met ander woorde, ons skaal is gelyk en ons grootboek balanseer. Die oomblik wat ons 'n transaksie gaan uitlos, gaan ons skaal nie balanseer nie en ons inkomstes en uitgawes is nie reg nie. Behalwe dat ons algemene grootboek 2 kante het, debietkant en kredietkant wat moet balanseer, het hy ook 2 afdelings, 'n balansstaat afdeling en 'n nominale afdeling. As ons kyk na bank, in rooi het ek gesê B5, dit staan vir balansstaat afdeling. As ons nou 'n grootboekrekening gaan hê vir verkope of kosprys van verkope, gaan dit 'n N wees. Verkope sal N1 wees en kosprys van verkope is altyd N2. Dit staan vir nominale afdeling. Balansstaat afdeling bestaan uit 3 kategorieë: eienaarsbelang, bates en laste. Jou eienaarsbelang is kapitaal altyd aan jou kredietkant, onttrekkings gaan aan jou debietkant wees. Jou bates is altyd aan die debietkant, vaste bates is jou gronde, geboue, toerusting, voertuie. Finansiële bates is jou vaste deposito's, bedryfsbates is handelsvoorraad, debiteure kontrole, bank, wisselgeld en kleinkas. Jou laste is aan die kredietkant, langtermynlas is lenings, bedryfslaste, krediteure kontrole en oortrokke bank. Jou nominale afdeling is jou uitgawes en jou inkomstes. Uitgawes skryf ons gewoonlik aan die debietkant. Wat is jou uitgawes? Dis jou kosprys van verkope, jou water en krag, huuruitgawes, verbruiksgoedere, salarisse, lone, advertensie, herstelwerk, versekering, telefoon, skryfbehoeftes, renteuitgawes en nog meer. Jou inkomstes is gewoonlik jou verkope, jou huurinkomste, jou kommissieinkomste, jou rente ontvang. Dit kom gewoonlik aan die kredietkant. As jy vergeet wat kom aan die debietkant of kredietkant, gaan ek julle voorstel aan Boelie. Soos julle kan sien, hy is maar 'n kwaai ouetjie. Nou die boe vir Boelie is vir al die transaksies aan die debietkant. Die lie in Boelie kom aan die kredietkant. So Boelie. Aan die debietkant het ons die B vir bates en die U vir uitgawes. Aan die kredietkant het ons die L vir laste, die I vir inkomste en die E vir eienaarsbelang. Ek het sommer vir julle al die rekeninge ook onder hulle regte kategorieë gesit. Mooi bly.